ritme tyd, ritme digitaal, daardie uur van die week, daardie oomblik van die week, dat die wêreld tot stilstand kom, dat die hemele oop is, want God se woord is op die spyskaart, die woord wat die lig is vir ons pad en die lamp vir ons voet. Mag jy dit beleef, mag jy beleef dat die Here se woord, na al die jare dat ritme digitaal bestaan, ook vanaand vars en nuut is. Geniet ook vanaand en vandag se ritme digitaal. Hartlike hallo ook van my kant af. Jy is nou reeds welkom geheet, maar dit is altyd so voorreg en so lekkerte om saam met jou te kuier op hierdie digitale manier en om die woord van die Here, want dis waaroor dit gaan by ritme. Of ons nou in persoon hier in Pretoria is, en al julle Pretoriaaners, julle is genooi elke Sondag, behalwe lang naweek en vakansies, by King Price, as jy in Pretoria is, jy's genooi, en of dit nou daar is, en of dit nou digitaal is, dit gaan daaroor om die woord van die Here by jou uit te kry. Nou vandag gesels ons bietjie oor om toekomsgerig te wees, om toekomsgerig te leef, en om jou hele ingesteldheid in die lewe toekomsgerig te kry. Ek noem dit sommer ook so tong in die kies. Ons gebruik ons baie keer sommer net speels die woorde, as ek eendag groot is. As ek eendag groot is. Nou ek gaan speel met daai woorde ook, as ek eendag groot is. Maar soos ek sê, dit eintlik gaan dit oor jou pad vorentoe en jou kop toekomsgerig te kry. Dis nogal baie belangrik. Nou, ek moet nou baie eerlik wees ek weet nie veel van boerdery nie. Ek het ongelooflike respek vir ons boere in Suid-Afrika. Ek het 'n absolute groot onvoorwaardelike waardering vir ons boere in Suid-Afrika. Ons is 'n land met voedselsekerheid. Nou mense, daai woord, dink ek, word onderskat. Jou Wes-Europese lande het nie almal voedselsekerheid nie. Hulle moet invoer van ons af om genoeg kos op die tafel te hê. In die COVID-tyd veral het dit baie mooi deurgekom. Ons het nooit gewonder of gaan ons kos hê nie, of gaan ons nie hê nie. Daar was lande in die wêreld, Wes-Europese lande in die wêreld, wat daaroor gewonder het. Okay. So van boerdery weet ek nie veel nie, behalwe dat ek groot waardering het vir hulle, of dit nou saaiboere is, of dit nou veeboere is, of dit nou groenteboere is. So, voedselsekerheid is 'n verskriklike belangrike woord. Nou, in die Bybel, hoekom ek nou na boerdery verwys, was dit 'n verskriklike belangrike bedryf. Dit was 'n geweldige belangrike ekonomiese sektor gewees. So, rand en sent, klere aan jou lyf, kos op jou tafel, om die rekeninge te betaal, boerdery het 'n geweldige rol gespeel. Dink byvoorbeeld aan Habakuk, wat oor olywe skryf, en oor wingerde skryf, en oor kleinvee skryf, en al daai goeie. Dit is die lewe gewees van mense in die Bybelse tyd. Nou ek sê, en hier kom nou my beeldspraak, ons is almal geestelike boere. Ja, nee, ek het nie grond nie, ek weet van beesboerdery en skaapboerdery en bokboerdery en saaiboerdery, koring, mielies, rog, haver, weet ek nie veel nie, maar ek is 'n geestelike boer met 'n geestelike verantwoordelikheid, en so is elke een van ons. En wat bedoel ek hiermee? Ek wil jou onmiddellik skrif toe vat, wil jou onmiddellik woord toe vat. Galasiërs 6, vers 7 tot 10. Moenie julleself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Hoor jy daai woorde? Die boerderytaal wat Paulus hier gebruik. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. So hoor mooi die verwantskap tussen saad en 'n oes. Jy saai nou vir 'n oes later. Dis waar ons nou by die toekoms gerig is. Ons is geestelike boere wat toekomsgerig moet dink. So wat ons saai is verskriklik belangrik. Ons is nie altyd 100% beheer oor die oes uiteraard nie. Vra maar 'n boer in terme van weer en reën en te veel of te min en wind en haalskade en al sulke goeters. Maar hoor my die woorde, wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. En dit is 'n geweldige belangrike ding wat ek en jy van mekaar net moet sê. Onthou net, daai woorde is nie 'n idioom nie. Dis 'n Bybelvers. Dis 'n vers in God se woord. En
Hy word negatief gebruik hierso. Maar gelukkig gaan Paulus aan. Daar's 'n baie sterk positiewe kant ook aan hierdie saai en oes gedagte. Hoor mooi. Maar wie op die akker van die gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Hoor daai toekoms. Hoor daai toekoms, ewige lewe oes. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Met ander woorde, ons saad nou is goeie saad wat ons nou moet saai vir 'n goeie oes later. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan almal goed doen. Dis die saad wat ek en jy moet saai. Ons moet aan almal goed doen. Veral aan ons medegelowiges. Dis waar dit begin. Dis nie net hulle nie, maar dis waar dit begin. En dit is vir my so mooi dat Paulus langer skryf oor die positiewe as wat hy skryf oor die negatiewe. Hy sê, ja, pas op vir sonde, bly weg van sonde af, want as dit is wat jy saai, dan gaan jy sleg oes. Jou oes gaan lelik wees, jou oes gaan sleg wees, jou oes gaan klein wees, jou oes dit gaan 'n misoes wees. Maar dan kry jy hier lang gedeelte oor as jy op die akker van die gees saai, as jy goed doen, as jy vriendelik is, as jy die vrugte van die gees leef teenoor mense, dan gaan dit 'n goeie oes wees, dan gaan dit 'n mooi oes wees. So hoor weer, oog op die toekoms, oog op die toekoms. As ek eendag groot is. Nou ek het sommer spontaan so 'n paar feite net uit hierdie verse neergeskryf. Die eerste een. Jy gaan oes wat jy geplant het. Dit wat jy gesaai het, gaan jy oes. Belangrike feit. Nommer 2. Jy gaan uitkry wat jy ingesit het. Jy gaan uitkry wat jy ingesit het. Dink saam met my oor hierdie goed. Die derde een. Jou uitkomste word bepaal deur jou insette. En dan 'n vierde een, jou lewe, daai toekoms, as ek eendag groot is die resultaat van jou keuses en jou gewoontes nou. Dan as jy eendag suksesvol wil wees, dan moet jy nou die regte saad saai. As jy regtig goeie vrug wil dra, dan moet jy die regte saad, 'n gesonde boom, met goeie saad saai. So hier's twee kante. Ek het reeds vir jou genoem, daar's 'n negatiewe kant, die selfgerigtheid, die hooghartigheid, eiewys, hardkoppig, selfsugtig en doodgewoon sonde. Dis die negatiewe kant. Dis die negatiewe saad wat jy kan saai, wat tot 'n misoes of 'n baie slegte oes gaan lei. Positief, wanneer jy saad saai wat die Here eer. Soos ek dit sommer net so genoem het, vinnig genoem het, die vrugte van die gees, die vriendelikheid en die liefde en die vrede en al daai mooi goed. Weg van self, gerig op ander. Dit is hoe ek en jy ons lewe moet doen. Dit is hoe ek en jy saad moet saai, na ander mense toe, sodat ons 'n goeie oes kan oplewer. Kom ek raak sommer nou baie tongenietjies. Ek bedoel, hierdie was nou diep. Hierdie was nou groot waarhede uit die woord wat Paulus vir ons vertel, maar kom ek raak dan sommer net so 'n bietjie lighartig. As ek eendag groot is, laat my altyd dink, jy weet, ek bedoel, ek kan eendag so ook lyk, jy weet, regtig fisies groot wees. Wat veroorsaak dit? Wanneer ek die saad saai van, ek lê voor die televisie, ek lê op die bank, ek is verslaaf aan skerms, ek hou nie van oefening nie, ek haat oefening, ek gaan nooit stap nie, ek gaan nooit draf nie, ek gaan nooit swem nie, ek gaan nooit fietsry nie, ek eet net pizza, ek eet net burgers, ek eet net slapchips, ek eet net dit, ek eet net dat, so daar's nou so vir jou so op 'n speelse manier. As dit die saad is wat jy saai, dan gaan jy eendag groot wees. Dan is dit nie as ek eendag groot is nie, dan kan jy eendag groot wees. Maar dis 'n lekker praktiese toepassing net om hierdie beginsel ook vir ons te verduidelik. Maar as jy nou gaan oefen en gesond eet en 'n gesonde leefstyl handhaaf, dan weet jy wat gaan die vrug wees. Jy weet wat die vrug gaan wees. Dit gaan 'n mooi oes wees. Dit gaan 'n goeie oes wees. Ek wil vir jou 'n aanhaling lees. If you don't like what you're reaping, change what you are sowing. If you don't like the harvest, change the seed. Hierdie kragtige woorde. As jy nie hou van die oes nie, verander die saad.
Die oes is dalk slegte verhouding, swak verhouding. Hoekom? Wat is die saad wat jy saai? So as jy nie hou van die oes nie, verander die saad. Kom ek lees hom weer vir jou. If you don't like what you're reaping, change what you're sowing. If you don't like the harvest, change the seed. Dit gaan alles oor die saad. Ek en jy ten volle beheer oor die saad. Kies nou vir ander saad. Kies nou vir ander gewoontes in jou lewe. 'n Praktiese tip wat ek jou wil gee, 'n praktiese stuk gereedskap wat ek jou wil gee, is maak tyd na hierdie boodskap, nadat jy hierdie boodskap geluister het, maak tyd om te gaan sit en te dink aan die toekomstige jy. Hoe wil jy hê moet jy in die toekoms lyk? In terme van, dit kan nou fisies wees, soos ek nou hierdie praktiese voorbeelde genoem het van te veel pizza en te veel burgers en te veel dit en geen oefen en so dat kry 'n prentjie van hoe jy wil lyk oor 'n jaar van nou of oor 2 jaar van nou, maar belangriker, kry 'n karakterprentjie van jouself. Vorm 'n prentjie van die toekomstige jy. Aan die woorde, dink toekomsgerig. Verskriklik belangrik. En dink, wat is die karakter wat jy graag wil hê en graag wil leef? En begin nou met daai saad. Ek het sommer uit my eie die volgende woorde geskryf. Die lewe wat jy vandag leef en die keuses wat jy vandag maak, vorm jou lewe vir eendag. So hoor dit weer mooi. Die lewe wat jy vandag leef en die keuses wat jy vandag maak, dit word jou eendag. Dit word jou toekoms. En ek en jy moet vir mekaar sê, sonde maak seer. Sonde maak seer. Hier is die probleem met sonde. Sonde lyk altyd aanloklik, altyd aantreklik, altyd lekker. Kom ek gee vir jou 'n eenvoudige rede hoekom ek dit sê. As dit nie so was nie, sou jy en ek nie daarmee gesukkel het nie. Ons sou nie gesukkel het met sonde. Maar dit lyk aantreklik en aanloklik en daarom sukkel ons daarmee. Maar as ons daai saad gaan saai, gaan dit ons seer maak. Die oes gaan 'n misoes wees. Dit gaan 'n slegte oes wees. Dit gaan uitloop op teleurstelling. Dit gaan uitloop op skuldgevoel. Dit gaan uitloop daarop dat jy hoop in jou lewe verloor. Dit skei jou van God. Dit skei jou van die mense rondom jou. Dit beskadig verhouding met God, verhouding met mense. Dit is die gevolg van sondige saad wat jy saai. Kom ons luister mooi wat Psalm 38 vir ons sê. Psalm 38 vers 4 tot 6. Deur my sonde is daar nie meer 'n heel plek aan my lyf nie. Dis 'n ek wil amper sê 'n visuele prentjie wat jy kan sien. 'n Stikkende lyf as gevolg van dis die oes, 'n stikkende lyf as gevolg van sonde. Ja, my ongeregtighede het my oorweldig soos 'n las wat vir my te swaar is. My wonde stink en sweer en dit deur my eie dwaasheid. Ek sit met wonde wat stink en wat sweer en wat seer is en eina is en dis my eie toedoen. Hoor mooi, en dit deur my eie dwaasheid. Omdat ek nie toekomsgerig dink nie. Omdat ek nie dink aan die regte saad vir nou wat gaan uitloop op 'n mooi oes nie. 'n Tweede baie belangrike beginsel van die saai en die maai. Dit wat jy gaan oes, is altyd, en ek gaan die woorde van Andy Stanley se pa, Charles Stanley, gebruik. Charles Stanley, wat nou al 'n rukkie terug oorlede is, sit met hierdie wonderlike seun Andy, en toe Andy nou jonger was, Andy vertel hierdie verhaal, hy vertel hierdie storie, het sy pa vir hom geleer, die gevolge van die oes, gevolge van dade, is altyd later and greater. En dink weer oor hierdie een na. Natuurlik kom die oes na die saad, later, maar die gevolge is groter. Dis groter, dis later and greater. Ek wat nou so 'n bietjie ekonomiese agtergrond het, ek gebruik altyd die prentjie in my eie kop om hierdie mooi te verstaan, die saamgestelde rente.
As jy R100 belê en jy kry 10% rente daarop, jy weet dan groei dit nou met R10 oor 'n sekere tyd en dan is dit R110. Nou kry jy nie meer rente op R100, jy kry rente op R110. So dis saamgestelde rente. Dit is hoe dit werk in die ekonomie. En dit is die beginsel van later en greater. Die gevolge is groter. Hier is nog 'n aanhaling. Anthony Robbins wat sê, decisions shape your destiny. So die besluite wat jy nou maak, die gewoontes wat jy nou in plek kry, dit bepaal jou toekoms. Little everyday decisions will either take you to the life you desire or to disaster by default. En dan sê ek altyd vir myself, maak hierdie jou benoud of motiveer hierdie jou? Dit moet vir jou 'n motivering wees. Dat jy nou die regte keuses maak, nou die regte besluite neem, nou die regte saad saai, goeie saad saai. Dit moet absoluut 'n motivering wees. Paulus sê vir ons in Efesiërs 4:27, moenie die duiwel 'n vatkans gee nie. Dit staan onder andere min of meer in dieselfde area in die Bybel geskryf as jy moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Die dag as jy 'n dag kwaad afsluit en nie konflik hanteer nie, dis slegte saad. En wat gaan die oes wees? Slegte verhoudings. So, moenie die duiwel 'n vatkans gee nie. Moenie slegte saad saai nie. Want die gevolge kom in die toekoms. Dis dieselfde gedeelte waar Paulus die woorde gebruik van 'n dief wat moet ophou steel, wat moet begin werk. Hoor die nuwe saad. Hy moet ophou steel, nou kom die nuwe saad. So hou op met die swak saad. Begin werk en raak vrygewig. Dit presies die taal wat Paulus gebruik in Efesiërs. Hou op met verkeerde saad, verander die saad en jy gaan 'n goeie oes hê. Nou, nadat jy geplant het, gaan jy oes. So, dis 'n uitdaging om dit te weet. Jy oes nadat jy geplant het. Hier is nou die gemors vir my en vir jou, aan die positiewe kant. Paulus lê die klem ons nou op die positiewe. Ons moet goeie saad saai, dat ons 'n goeie oes kan lewer. Jy sien nie onmiddellik die oes nie. Die oes is nie dadelik sigbaar nie. Daar's nie dadelik resultate nie. Daar's nie onmiddellike vrug nie. Dan raak jy moedeloos en jy hou op om die goeie saad te saai. En dis die sleg van jy moet wag. Vra boer. Ek bedoel, dalk kyk boere, sekere boere hierna. Hulle sal dit baie mooi verstaan, veral saai boere. Ek bedoel, dit vat tyd vir daai plantjies om op te kom en groter te raak en vir die mielies of die koring en dan voor die oes gebeur. Daar's 'n periode van wag. Daar's 'n periode van geduldig wees voordat jy gaan vrug sien. Ontsettend belangrik. James Clear sê die volgende woorde, hy gebruik die volgende woorde. Hy sê daar's altyd 'n valley of disappointment in ons lewens. Jo, ek saai en daar's geen positiewe reaksie nie. En ek saai en daar's nooit 'n dankie nie. En ek saai en daar's nooit erkenning nie. En ek saai en dit lyk of niks gebeur nie, niks groei nie. The valley of disappointment. Leer dit in jou lewe. Dit gaan jou baie help in jou lewe. The valley of disappointment. Ons moet daardeur die oes gaan kom. Volhard om goeie saad te saai. So, kyk wat sê vers 9. Galasiërs 6 vers 9. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Paulus verstaan hierdie. Hy weet hoe ons koppe werk, hy weet hoe ons lewens werk, hy weet hoe die lewe werk. Daarom sê hy vir jou in vers 9, laat ons nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. So wat sê Paulus hier vir ons? Hou aan met die goeie. Hou aan met die goeie saad. Hou aan om goeie saad te saai. Die vrug sal kom op die Here se tyd, wil ek byvoeg. Op sy tyd. So, moenie moed verloor nie. Moenie hoop verloor nie. Hou aan om te volhard. Spreuke 20 vers 4 sê, 'n leier ploeg nie in die saaityd nie en soek in die oestyd na iets wat nie daar is nie. 'n Leier ploeg nie in die saaityd nie. So 'n leier saai nie, maar hy soek 'n oes. Spreuke 20 vers 4. As jy nie gaan saai nie, gaan dan nie oes wees nie. Maar nou het ons ook geleer, ons moet geduldig wag vir die oes, maar moet net nooit ophou
saai nie. Wat is praktiese voorbeelde? Oefening. Gesond eet, ek het reeds daarna verwys. Tyd met die woord. Veg vir reinheid in 'n dekadente wêreld, 'n vuil donker wêreld. Sê en wys, jy gee om. Kindness, vriendelikheid. Wys vir mense jy's lief vir hulle. Vergewe, dis saad wat jy saai. Harde werk, betroubare werk, aanhoudende werk, bring jou kant, vrygewigheid. En hou aan, staan op as jy geval het, staan op en volhard. Moenie ooit moed opgee nie. Wel, wat jy saai, maak van tyd 'n vriend of 'n vyand. Ek staan nou einde se kant toe. So ek het nou al vir jou baie pitkos gegee om oor diep te dink. Nou hier's vir oulaas nog iets om oor diep te dink. Tyd het alles te doen met saai. Dit maak tyd jou vriend of jou vyand. Waarin spandeer jy baie tyd? Saai jou tyd. Hoe saai jy jou tyd? In Suid-Afrika sit ons met die hoogste syfer wat skermtyd in die wêreld aanbetref. Ons jong mense is hier rondom 9 ure per dag besig met een of ander skerm. Natuurlik is die foon die belangrikste. Wat 'n waste. Swak saad. Volwassenes wat hierna kyk, ouers wat hierna kyk, ons gaan iets hier aan moet doen. Ons gaan dit in ons eie lewens gaan ons moet iets hier aan doen. Hier is die vraag. Hoeveel van jou tyd gaan in die woord van die Here in? Gaan in gebed in? Luister na digitale boodskappe soos hierdie wat jou voed. Hierdie is ons nou tyd wat geïnvesteer word. Dis nie tyd wat gespandeer word nie, dis tyd wat geïnvesteer word. Luister na geestelike podcasts. Of dit nou op jou foon is of dit nou in die kar is terwyl jy ry, gebruik jou reistyd vrugbaar. En so kan ek aangaan, geestelike boeke ensovoorts. Dink aan Daniël, hoe het hy sy tyd gebruik? 3 maal per dag. 3 maal per dag. Sy venster oopgemaak. Met die Here gepraat, met die Here gekommunikeer, die Here geloof, die Here geprys. Daniël, onberispelike Daniël. John Wesley, die bekende John Wesley. 4 uur elke oggend by die Here. 4 uur elke oggend. Dis 'n geweldige dissipline. 4 uur in die oggend slaap ek bely dit, ek is jammer, maar John Wesley, wat 'n voorbeeld, wat 'n inspirasie. En dan wat ons woorde aanbetref. So tyd is een ding, en woorde is 'n ander ding. Spreuke 16 vers 24 sê, mooi woorde is soos heuning. Dit is goed vir die gees en bevorderlik vir die lewe. Wat mooi woorde gaan 'n goeie oes oplewer. Dis nou sommer net binne die konteks wat ons nou praat, wat hier staan. Spreuke 12 vers 18. Praat sonder om te dink, kan soos dolksteke wees. Wyse mense bring genesing met wat hulle sê. Goeie saad met woorde, genesing. Slegte saad maak dood, dolksteke. So ons moet mooi dink, prakties dink oor tyd, en ons moet prakties dink oor die woorde wat ons gebruik binne die konteks van wat jy saai, gaan jy oes, en om toekomsgerig te leef, as ek eendag groot is, So die geheim van die lewe, en daarmee wil ek afsluit, dalk moet ek sê, een van die belangrike geheime van die lewe, is nie om vrug te sien nie, maar om nooit op te hou, om goeie saad te saai nie. My verantwoordelikheid, jou verantwoordelikheid om te saai, nie om lewens te verander nie. Die Here verander lewens, die Here verander harte, maar ons moet die saad, die goeie saad saai, en dis ons verantwoordelikheid in die lewe. Die vrug is nie my verantwoordelikheid nie, die saad is my verantwoordelikheid. Die Here sorg vir die vrug, hy sorg vir die oes. So kom ons hou nooit op nie, al sien jy niks, al gaan jy deur die valley of disappointment, kom ons hou nooit op om goeie saad te saai nie. Kom ek bid vir ons. Here, dankie vir Paulus se woorde en wat ons kan leer oor saai en maai, saai en oes. Dankie, Here, vir hierdie praktiese raad wat Paulus vir ons kom gee, en dat ons moet toekomsgerig leef, Here, en dat ons moet fokus op die saad wat ons nou saai, en hoe ons leef, en die keuses wat ons nou maak, en die gewoontes wat ons nou aankweek, Here, want dit bepaal die oes in ons lewens. Here, en ons kom kies vir goeie saad. Ons kom kies ook om nooit op te hou, om goeie saad te saai nie. Kom bid dit in Jesus naam. Amen. Nou wel, daar het ek en jy nou 'n bietjie stof tot nadenke.
kom ons gaan dink weer hieroor. Ek het vir jou op 'n stadium in die boodskap genoem, gaan lees 'n bietjie hierdie, gaan kyk weer 'n bietjie hierna, klompie aanhalings gebruik, is dalk goed om hierdie boodskap 'n tweede keer te kyk, stuur dit gerus vir jou vriende, jou familie, kom ons hou aan om goeie saad te saai in hierdie pragtige land van ons. 'n Heerlike week vir jou. Die Here se woord moet in die brandluis van ons hart gebere word. Hierdie woord is een van hulle wat in jou hart gebere moet word, wat jy gereeld moet oordink. Versprei dit, deel dit as die Here jou opgebou het. Dankie dat jy ook finansiëel betrokke is by hierdie bediening, wat dit moontlik maak dat God se woord wyd en suid versprei kan word. Dankie vir jou betrokkenheid. Dankie vir jou lojaliteit. Mag jy 'n lekker en 'n geseënde week hê in die Here se naam.